Goeiemôre en baie welkom hier saam met ons by ons oggend oordenking. Nou ons is besig om te kyk na die lewe van Maria. Hier so deel van 'n buitengewone lewe, maar ook nog so 'n stukkie net van Moedersdag en die vrouens in ons lewens. Nou ons is besig om te kyk hoe maak God mens, gewone mense buitengewoon. En elkeen van ons wil iets buitengewoons doen, nê, man of vrou. Ons wil 'n buitengewone verskil maak vir God en sy koninkryk. Baie van ons voel, maar ek sal dit nooit kan doen nie. Ek is net 'n nederige, gewone mens, diensmeisie, diensknegt. Ek leef gewoon. Kom ons gaan lees weer 'n stukkie uit Maria se lewe. Lukas 1 vanaf vers 48. Hy sê, want hy het omgesien na sy nederige diensmeisie. En nou sal geslag na geslag my geseend noem. Hierdie woorde of hierdie gedeelte van hy het my gesien in nederige diensmeisie. Dis hoe baie van ons voel, net doodgewoon, geen spesifieke kwalifikasie nie, nie groot aansien nie, nie op televisie nie, nie 'n prediker nie, nie 'n boekskrywer nie. So wat kan ek doen? Hoe kan ek 'n buitengewone mens wees? En alles begin by daai prentjie. Ek's net gewoon, nederige diensmeisie wat die Here kan gebruik. Nou wat hierdie versie baie besonder maak is meer die woord eet na my omgesien. Wat hierdie woord beteken as jy hierdie woord sou bestudeer en ek weet in die Frans en al hierdie ander tale 'n direkte vertaling sou beter wees. U het 2 maal na my gekyk. Nou, ek weet, tussen ons vriendekring het ons altyd, toe ons jonger was, het ons gesê, as jy wil weet, hoe lyk hy meisie, dan sê ons sê, jy sou nie 2 maal nagekyk het nie. Dit is iets van, jy loop op straat, jy sien hy mooi meisie, en jy kyk 2 maal, en sê, sy is mooi. Hierdie skrifie sê, die Here het 2 maal na my gekyk, het na my omgesien, het gekyk en weer gekyk, na wie? 'n gewone diensmeisie, niks spesiaals nie. So, jy sit dalk en sê, anders, maar wat kan ek doen? Ek is 'n ouer van 3-4 kleintjies in die huis, of ek is al 'n bejaarde mens, of my lewe, ek nie so werk, of so status, of wat. Jy is 'n gewone mens, maar jy moet vandag hoor, die Here kyk 2 keer na jou. Hy loop op straat, hy sien jou raak, en hy kyk 'n 2de keer na jou. Dis iets van, hy sien potensiaal in jou raak. Hy sien iets in jou raak wat ander mense dalk nie raak sien nie. Hy sien 'n gawe wat hy vir jou gegee het. Hy sien iets van 'n capability, 'n vermoë om met mense te praat, om vriendelik te wees, om 'n SMS te stuur. Hy sien iets in jou wat jy dalk self nog nie raak sien nie. So, wil jy nie vir die Here vra vandag, Here, hoekom het jy 2 maal na my gekyk? Hoekom het jy gekyk en weer gekyk? Wat het u raak gesien? Wat sien ek nie in myself raak nie? Wat is dit wat u in my wil vorm, wat my 'n buitengewone mens in 'n tyd soos hierdie gaan maak? Kom ons bid saam. Hemelse Vader, hierdie versie laat ons so 'n bietjie stil staan. Iets van, wow, u het 2 maal na my gekyk. En Here, baie van ons sê, maar ek's nie daai nederige diensmeisie, ek's nie daai gewone man, daai gewone werker, gewone pa. Ek doen niks besonders nie, ek is maar net 'n gemiddelde mens. Here, dankie dat hierdie skrif vir ons sê, niemand is net gemiddeld nie. God, U kyk 2 maal na ons. U sien iets raak. Here, maak ons oë oop, laat ons vandag die potensiaal sal sien wat U sien. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen.